in die waarheid, dat die mij brengt naar uw heilige berg, naar uw woning. Laat mij ingaan naar die altaar van God, die God oor wie ik wil jubelen en juich, dat ik u kan loof, o God, mijn God. Genade voor u geliefdes en vrede van God ons Vader en ons Heere Jezus Christus, die door die troostvolle gemeenschap van die Heilige Geest. Amen. Kom ons loof die Heere die er saam te sing uit Psalm 147 vers die eerste beruiming vers 1 en vers 2. Psalm 147 vers 1 en vers 2 en daarna gaan ons daartoe oor om ons geloof saam te bely. In die Heere, ons gaan ons geloof nou saam bely deur eers te sing uit Skrifbreming 12:3 vers 1 en 2 en daarna luister ons en sê in ons harte die apostoliese geloofsbelijdenis saam met die kerk deur die eeuwe, die kerk oor die hele aarde. Maar ons begin nou ons geloofsbelijdenis deur te sing Skrifbreming 12:3 vers 1 en vers 2. Daarom bely ons, ek glo, Heere, kom my ongeloof te hulp.
In God die Vader, die Almachtige, die Schepper van hemel en aarde, en in Jezus Christus, sy enige gebore Seun, ons Heere, wat ontvang is van die Heilige Geest, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die angste van die hel ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het naar die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan een heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en een eeuwige lewe. Amen. Broeders en susters, ons gaan nou luister na die wet van die Here uit Exodus hoofstuk 20. En daarna gaan ons antwoord op die wet deur te sing uit Skrifpruiming 9:1 vers 10 en vers 11. Luister na die wet van die Here onze God as 'n riglyn vir u lewe, omdat Jezus Christus voor ons gesterf het en voor ons verzoening gebring het voor God. Staan ons niet meer onder die vloek van die wet nie, maar kan ons levens daar volgens inrig om God te dien, uit liefde tot God en uit dankbaarheid voor zijn goedheid. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig, ek is die Heere jou God wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast mij geen ander gode hê nie. Jy mag niet voor jou een beeld of enige afbeelding maken van wat in die hemel daarboe of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle niet vereer of dien nie, want ek die Heere jou God, eis onverdeelde trouw aan mij. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, zelfs tot in die derde en vierde geslag van die wat mij haat. Maar ik betoon mijn liefde tot aan die duizendste geslag van die wat mij liefheet en mijn gebooie gehoorzaam. Je mag die naam van die Heere, je God, niet misbruik nie, want die Heere zal die een wat zijn naam misbruik, niet ongestraft laat blij nie. Zorg dat je die Sabbatdag heilig hou. Zes daar moet je werken en alles doen wat je moet. Maar op die zevende dag is die Sabbat van die Heere, je God. Dan mag je geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dochter, of die man of vrouw wat voor jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling bij jou niet. Die Heere het in zes dae die hemel en alles daarin gemaakt, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die zevende dag het hy gerus, en daarom het die Heere dit als gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan zal je lang blijven woon in die land waar die Heere jou God voor jou gee. Je mag niet moord pleeg nie, je mag niet echt breek pleeg nie. Jy mag niet steel nie. Jy mag niet vals getuienis teen een ander gee nie. Jy mag niemand anders sy huis begeer nie. Jy mag niet sy vrou begeer nie. Ook niet een slaaf of slavin, een bees of een donkie, of enig iets anders wat aan hom behoort nie. Broeders en susters, kom ons antwoord nou op die wet, die is saam te sing uit Skrifpruiming 9 vers 10 en 11. Ons het o Heer die wet
Christus nieuwe liefde. Om dit te doen uit dankbaarheid. Aan u, o God, kom toe die dank van ons harte. U het ons uit die dood geroep. U het ons versamel as u gemeente. Voor u almag staan ons in verwondering. Hoe kan ons verstaan, Here, dat diezelfde kracht wat Jezus Christus uit die doodheid opgewerkt heeft, ook in ons harte werkt? Dat dit juist die kracht van vernieuwing in ons is. Dit wat ons tegen alle logica in daartoe dring om een leven te leven van bekering. Vanochtend bring ons harte voor u. Oopgeskeer, Heere, want ons is nog in sonde. Ons sondig elke dag. Vergewe ons. En wil u die saad van uw woord gee, dat het op hierdie rou harte mag val, dat het daar mag groei. Dat ons vandaag reeds in elke dag van ons leven een leven van oorwinning mag leven in Christus ons Heere. Dat ons U mag ken. Dat ons voor U mag leven als een offer wat ons brengt elke dag voor U. En laat ons dit peil wat het betekent als u in die woord sê, dat u nie een klomp goed soek wat ons aan u moet brengen. Maar dat die offer wat u vraagt, een hart van liefde, een bekeerde hart is tot u. Ons bid, Heere, dat u hier die twee gemeentes, so sal lei. En dat juist dit in die bediening sal weerklank vind, ooral oor. Dat ons voor u aannemelijk mag wees, omdat u dit in ons teweeg bring, deur die gees. Ons bid vir Okkert wat hierheen op pad is, ons bid dat u hom veilig sal aanbring en dat hy geseënde bediening sal hê in Rustenburg Wes gemeente. Nie net daar nie, maar dat die werk wat daar gedoen word in die hele dorp en samenleving sal uitkring. Dat daar die gemeente ook een berg sal, een stad sal wees op een berg wat nie weggesteek kan word nie en mense na hulle toe aantrek. Sien die ouderlinge en die diakens, sien elke gelovige in sy taak. Gee, Heere, u woord op die lippe van elke verkondiger en in die hart van elke gelovige. Gaan met Gerrie, dominee Gerrie van hierdie gemeente, ook met elke bedienaar, seën hulle werk oorvloedig. Wil u so gaan met elke gelovige, met elke kerk in hierdie dorp, maar ook in die provinsie en in die land. Wil u dit so beskik,
dat u kerk in vrede hier mag leven om hulle taak te vervul. En wil u deur die werk wat gedoen wordt, die koninkryk laat vol word, dat u weer mag komen op die wolken. En tot dan, Heere, hou ons altijd onder u hand in bewaring. Bewaar ons van die aanvechtingen van die bose. Bewaar ons van die kwaad wat kan gebeuren, wat mensen aan elkaar doen. En behou u onszelf in die geloof. Ons bid voor elke een wat dier beproeving gaan. Wil u self hulle seën. Hulle dra elke oomblik en spoedige herstel gee waar dit in die wil bestaan. Ons bid dat u in hierdie ochtend by ons sal wees. Dat u die woord sal oopbreek, dat ons u stem mag hoor. Dat ons in die geloof versterk sal word. Heere, dat ons daar volgens mag leven. Wil u ons so dier u woord behou om Jezus Christus ontwil. Amen. Broeders en susters, ons gaan ons rug op die woord en op die verkondiging daarvan deur nou te sing uit Psalm 33, die 6de vers. Psalm 33, die 6de vers, daarna gaan ons voort met die skriflesing. Nooit gekeer nie, dit sal bestaan in eeuwigheid. Dien sy besluit is geen verweer nie, bestendig duur dit vir altyd. Salig biete voore, duur om is ver. Broeders en susters, dit gaan vanochtend in die prediking om die goddelike moed, soos wat het vir ons geopenbaar word in Johannes 4 vers 4, waar dan in die kort tekstvers staan, hy moes deur Samaria gaan. Jezus moes. Kom ons lees hierdie gedeelte van vers 1 af. Die Fariseërs het gehoor dat Jezus meer disciples maak en doop as Johannes. Eigenlijk was het niet Jezus wat gedoop het nie, maar sy disciples. Toe Jezus dit verneem, het hy Judea verlaat en weer naar Galilea toe gegaan. Hy moes deur Samaria gaan. Hy kom toe by 'n dorp in Samaria met die naam Sichar, na by die stuk grond wat Jakob aan sy seun Josef gegee het. Die fontein van Jakob was daar, en Jezus het toe, omdat hij moeg was van die reis, sommer by die fontein gaan sit. Dit was omtrent 12 uur die middag. Daar kom toe een Samaritaanse vrou water haal, en Jezus vraag vir haar, gee my een bykie water om te drink. Sy disciples was intussen weg dorp toe, om te gaan kos koop. Die Samaritaanse vrou sê toe vir hom,
Hoe vraag jij wat een Jood is, voor mij een Samaritaanse vrouw, water om te drinken? Die Joden en die Samaritanen gaan immers niet met elkaar om nie. Jezus het haar geantwoord: als jij geweet het wat God gee, en wie dit is wat voor jou sê, gee mij een beetje water om te drinken, zou jy hom gevra het en hy sou vir jou levende water gegee het. Die vrouw sê toe: meneer, jy het nie eens een skepting nie, en die put is diep. Waar gaan jy die levende water vandaan kry? Jy is toch nie in tot meer in staat as ons voorvader Jacob, wat hierdie put vir ons gegee het en self saam met sy seuns en sy diere daaruit gedrink het nie. Maar Jezus antwoord haar: elkeen wat van hierdie water drink, sal weer dors kry. Maar wie van die water gedrink het wat ek hom sal gee, sal in alle ewigheid nooit dors kry nie. Nee, die water wat ek hom sal gee, sal in hom een fontein wees, met water wat opborrel en vir hom die ewige lewe gee. Die vrou het vir hom gesê: meneer, gee vir my van daardie water, zodat ik niet weer dors sal kry en hier hoef te kom water haal nie. Hy sê toe vir haar: gaan roep jou man en kom hierheen terug. Die vrou het hom geantwoord: ek het nie een man nie. En Jezus sê vir haar: dis reg wat jy nou gesê het, ek het nie een man nie. Jy het reeds 5 mans gehad, en die een wat jy nou het, is nie jou man nie. Jy het die waarheid gepraat. Die vrou het vir hom gesê: meneer, ek sien dat u een profeet is. Ons voorouers het God op hierdie berg aanbid, en toch sê julle die plek waar een mens God moet aanbid is in Jeruzalem. Jezus sê toe vir haar: glo my mevrou, daar kom een tyd, wanneer jy die Vader nie op hierdie berg en ook nie in Jeruzalem sal aanbid nie. Jy aanbid sonder om te weet wat jy aanbid. Ons weet wat ons aanbid, want die verlossing kom uit die Jode. Maar daar kom een tyd, en dit is nou, wanneer die ware aanbidders die Vader deur die Gees en in waarheid sal aanbid. Want die Vader wil juist hê dat die mense wat hom aanbid, dit so moet doen. God is Gees, en die wat hom aanbid, moet hom deur die Gees en in waarheid aanbid. Die vrou het vir hom gesê: ek weet dat die Messias kom, hy wat ook die Christus genoem word. Wanneer hy kom, sal hy alles aan ons bekend maak. Toe sê Jezus vir haar: dit is ek. Ek wat met jou praat. Hy moes deur Samaria gaan. In hierdie kort sinnetjie lê die realiteit opgesluit, dat jou ganse lewe, dat geen mense lewe aan die toeval oorgelaat is nie. In elke mense lewe is daar beskikking. Ons sien dit ook in Jezus' lewe. Sy ontmoeting met die Samaritaanse vrou het nie op een gelukskoot berus nie. Hy moes daar wees. Hy moes op daardie dag, op daardie tyd daar verby gegaan het. Hy moes. Sy reisplan was vastgelê. Hy het eers sy werk in Judea gedoen, en toe hy bekend word, het al meer mense na hom toe gekom, juist om daar gedoop te word, vooral deur sy disippels, sê die skrif. En toe die fariseërs bekommerd geraak, hulle was bedreig geweest deur die sukses wat hy deur sy prediking behaal het. En toe
om juist een confrontatie met die fariseers te vermijden, het Jezus eerst uit Judea weggegaan. Destijds als een Jood uit Judea uit weggereis het, zou hij een ompad volg om naar Galilea toe te gaan. Die kortpad was door Samaria, daar waar die Samaritane gewoon het. Maar geen goede Jood zou hem verwerdig om hierdie kortpad te volgen. Die Jode die Samaritane gehaat, hulle het hulle beskou as 'n bastervolk, deel van die 10-stammenryk wat vernietig is, in een plek waar al die valshede, al die bedreigings vir die Joodse volk uitgebroei het. Dis een plek waar godsdienste saamgeloop het, waar die ware leer, die ware godsdienst van die Jode kon bedreig. Samaria was een plek wat vanweer die aard van die Samaritane makkelijk omgekoop kon word, zou daar een aanval van een ander koning kom, om juist deur Samaria toegang tot die volk van God te kry. Een Jood zou nie met een Samaritaan op straat praat nie, hy sou hom vermy. En het zou een belediging wees om deur sy woonplek, deur Samaria te reis. En dan gaan Jezus op sy reispad, en hy breek hierdie konvensie van die Jode. Ons tekstvers sê, hy moes daar deurgaan, deur hierdie gebied, wat vir die Jood totaal onaanvaarbaar was. En daar by 'n put, die put van Jakob, gaan Jezus dan sit en hy ontmoet een vrou, een Samaritaanse vrou. En hy begin met haar praat. En een mens kan jou dit goed voorstel, sy is dalk eers een bietjie verstom gewees, verbaas. Nie net dat een man met haar op straat praat, maar dan nog een Jood, sy sê dit ook vir hom. Hoekom praat jy wat een Jood is met my? En hoe kan een Jood dan nog van een Samaritaanse vrou een guns vra? Onmiddellik is hierdie vrou in beheer van die gesprek. Sy kan amper een bietjie vermakerig, spottend teenoor Jezus wees. En dan vat Jezus hierdie gesprek een tree vorentoe. Hy sê vir haar, as jy geweet het wie met jou praat, sou jy lewende water gevra het en ek sou het vir jou gegee het. In hierdie woorde maak Jezus hom reeds aan die vrou bekend. Hy sê vir haar reeds wie hy werkelijk is, maar sy kom dit nie agter nie. Vasgevang in haar dagtaak waar sy elke dag moes gaan water haal, kan sy nie achter die betekenis van sy woorde kom nie. Want juist in hom is die geheim van die lewende water opgesluit. En jy weet, daar die tyd was het nie vreemd gewees vir die leermeesters, die rabbyne en die fariseers en selfs in die Samaritaanse wêreld, vir hulle rabbies, om van lewende water te praat nie. Want die lewende water is juist 'n sinspeling op die Ou Testament, wat die belofte van die Heilige Gees inhou. Dit gaan nie om die water wat kabbel oor klippe, hier nie. Maar in die uitdrukking van lewende water, lê die belofte van Godse Gees opgesluit. Vasgevang in haar omstandighede, kyk hierdie vrou na die put, en sy kan smilend met hom wees, ek wil vir hom vraag, maar waar wil jy lewende water kry? Jy het nie eens een skepting, waarmee ons dit kan opeis nie. Hoe gaan jy dit in jou hande hou? Boonop was die fontein van Jakob, 'n diep put,
ongeveer 32 meter. Hierdie nuance in die gesprek het heeltemal by haar voorbij gegaan. En dan stadig en voorzichtig neem Jezus van hierdie gesprek beheer oor. Maar hy konfronteer haar steeds nie direct nie. Hy sê vir haar, elkeen wat van hierdie water drink sal weer dors kry. Maar wie van die water gedrink het wat ek gee, sal in alle eeuwigheid nooit weer dors kry nie. Dit het die vrou geïnteresseer. Water wat die mens nie laat dors word nie. Dit sal haar hele lewe verander. Sy sal nooit weer met die swaar houers na hierdie put toe moet stap, om vir die hele huishouding vir die dag, daar vir 'n paar dae, water aan te dra nie. Hierdie water moet sy in die hande kry. En sy vra dit dan vir Jesus, geef my van hierdie water. En dan besef die vrou, dat Jesus van ander water praat as die van Jakobse fontein. Maar sy kom nog nie achter waarna hy specifiek verwys nie. Maar op hierdie punt van die gesprek, broeders en susters, gebeur daar dan 'n ingrypende ding. Waar hierdie vrou heeltyd in beheer was, waar sy heeltyd die toon aangegee het, neem Jesus nou ten volle beheer van hierdie gesprek oor. Hy staan nou prominent. En die doel daarvan is dat hierdie vrou haarself moet ontdek soos wat sy is, in sy teenwoordigheid. Sy moet, waar sy by hom staan, waar sy in gesprek met hom tree, haarself erken soos wat sy is in haar sonde. Jesus stuur haar om haar man te gaan roep. En sy antwoord regs, sy is verleë. Sy het nie 'n man nie. Jesus sê vir haar, sy het reeds 5 gehad. En die verleentheid neem toe. Hy bedoel nie dat die gesprek moet plaasvind in haar man se teenwoordigheid verder nie. Maar sy moet besef wie sy is. En om hierdie verleentheid dan te sy stap, probeer sy met 'n vernuftige swenk in die gesprek daarby verbykom. Sy verplaas die klem. Meneer, ek sien dat u 'n profeet is. Sy komplimenteer hom. En sy probeer nog harder om hierdie gesprek op in 'n ander lyn te stuur. En sy haal die hele debat op oor waar is nou die ware aanbiddingsplek. Sou dit wees in Jerusalem, sou dit wees by die berg Gerasim. Gerasim het vir die Samaritane dieselfde betekenis gehad as die berg Sion, die tempelberg in Jerusalem. Maar Jesus laat hom nie van die spoor afbring nie. Hy openbaar hom steeds verder aan haar. Waar sy by hom staan, ontsluier na sonde. Laat hy haar nie eenkant dan lou warm nie. Hy bring haar tot by die punt waarom het gaan. Nie die berg nie, maar dat daar in gees en in waarheid aanbid sal word. Wanneer die Christus waarna sy uitsien kom. En dan sê hy vir haar, deur al hierdie pogings om hom weg te stuur, die persoon wat jy verwag, die Messias wat moet kom, is hier. Jou verwagting gaan in vervulling. Dit is ek. Dit is ek wat met jou praat. Sy het vandaar weggegaan. En vir die mense in die dorp gaan sê, is dit nie dalk die Messias op wie ons wag nie? 'N klomp mense het gekom met hom gepraat en tot die geloof gekom. Broeders en susters, so werk Jesus.
waar hy by hierdie vrou staan, waar hy met haar in gesprek is, sê hy vir haar, gaan haal daar die sondige stuk lewe van jou, en kom terug hierheen, boor jou sonde en jou ellende oop in my teenwoordigheid, kom weg van die vorm godsdienst, of het nou die berg of daar die berg sal wees, dit gaan nie om die uiterlijke, om die berg nie, dit gaan nie oor die plek waar jy bid of offer nie, dit gaan nie om die skaap of die boklam nie, dit gaan om een geesvervolde lewe voor God, dit gaan daarom om Jezus Christus as die Messias te herken, om in sy teenwoordigheid te kom en daar te lewe. Hy sê eintlik vir hierdie vrou, kom uit onder die skaduwee van die Ou Testamentiese bedeling, sien dat jy voor die bron van die lewe staan, die een wat die lewende water kan gee, kom in gebed, in gees en in waarheid, werkelijk by God. Broeders en susters, Jezus moes deur Samaria gaan. Deur hierdie vrou moes hy 'n hele gemeenskap bereik, Jood en Samaritaan en Griek, slaaf en vryman, man en vrou. In Christus is daar nie meer 'n onderskeid nie. Hierdie geskiedenis openbaar die moed van God se liefde. Jezus moes op baie plekke wees. Sy reisplan loop deur Judea, toe in Samaria en later in Galilea. Toe moes hy terug na Jerusalem toe. En vandaar moes hy na Golgotha. En waar het dan lyk of sy reisplan tot 'n einde gekom het, aan die kruis by Golgotha, gaan die pad voort. Hy het gesterwe en hy is begrawe, maar hy het opgestaan. Hy het opgevaar na die hemel waar hy regeer aan die regterhand van God. Hy regeer tot in alle ewigheid. Sy reisplan gaan voort. Dit is 'n plan waarin die evangelie op aarde gevestig word. Daar is geen toeval daarin nie. Dit is deur God beskik. En vandag op hierdie Sondag is dit dieselfde. Die Here sê vir ons, ek moet hier wees waar my woord gebring word. Waar ons besig is met God se woord, kry ons juist perspektief daarop dat God ons opsoek, dat God ons in 'n kring met hom versamel, dat ons sy kerk mag wees. God openbaar aan ons sy opsoekende genade, soos met die vrou by Jakob se spruit. Op sy pad hier op aarde moes hy haar gaan opsoek. Sy reisplan was vir hom uitgelê. Daar is geen toeval daaraan nie. Hier waar ons saam is, hier moet Jezus wees, die lewende Christus, want hy regeer deur sy woord, en sy woord word verkondig. Dit beteken, broeders en susters, waar ons hier saam is, gee hy die gees van die lewe deur sy woord aan ons, om elke dag uit die fontein van die lewe te kan put, om daaruit te kan lewe. Maar meer as dit, ons word hier in ons sonde voor God gestel.
Ons staan kaal voor God. En hier moet ek sê, nie meer ek nie, maar Christus wat in my lewe, Christus wat sy gees gee om my lewe te rig. Hier moet ek my sonde aflê. Jezus het gekom om die woord van die lewe te bring, om die gees te gee wat alle dors lees. En nou beteken dit, ons moet daar wees, waar Jezus op sy reisplan verbygaan. Want hy is altyd daar, hy moet daar wees, waar sy woord gebring word. Dit is elke sondag in die erediens waar. Dit is elke week waar by 'n Bybelstudie. Dit is elke keer waar jy jou voor God verootmoedig en uit sy woord lees. Daar ontmoet jy God. Broeders en susters, daar staan jy kaal voor God. Om nie te put uit die bron van die lewe. Hy moes deur Samaria gaan. Hy moet wees waar sy woord gebring word. Geliefdes in die Here, hoe lyk u lewe? Is u daar waar Jezus moet verbygaan? Amen. Kom ons dank. Here onse God, ons is so swak, ons is so eiewys. Werk in ons harte die krag, dat ons nie willens en wetens sal wegbly waar ons weet u is nie, maar dat ons u met 'n heilige ywer sal opsoek in u woord, dit wat u vir ons gee om u te ken, waardeer u ook in ons harte werk. Laat ons maar iets daarvan besef wat dit beteken om nou kerk te wees, om die gemeenskap van u woord te wees. Laat ons iets besef van die wonder, dat ons nie soos enige ander organisasie, op grond van ons eie besluit by mekaar kom nie, maar dat u ons juist daartoe dring om hier te wees, deur u liefde en u genade. En daarom, Here, gee dat ons u kan opsoek in die goeie tye en in die swaar tye, dat ons met vaste sekerheid mag wees, mag weet, u is daar waar u woord gebring word. En gee dan aan elke een wat u woord op sy lippe neem, wat u woord bring, die heilige erns om te besef waarmee hy besig is. Want waar u woord gebring word ooreenkomstig u gees, ooreenkomstig dit wat u vir ons in die woord leer, Here, daar hoor ons u stem self. Gee dat ons daaroor nooit ligtelik sal dink nie. Ons bid dat u ons in hierdie genade sal dra en behou om Christus ontwil. Amen.
Broeders en susters, daar is geleentheid vir die diens van barmhartigheid en daarna antwoord ons deur saam te sing Psalm 71 vers 10, 12 en 14. Psalm 71 vers 10, 12 en 14 na die diens van barmhartigheid. Ek roem o God, u alvermoë, ek roem u geregtigheid wat uitstraal ver en wyd en heerlik skitter uit die hoë. Wees soos u, o Here, so groot in mag en ere. Ek sing 'n lofsang by my snare, 'n lied van troos en trou waarin ek u lof ontvou. O Heilige by Israel skare, ek roep tot vreeg herbore, verlos en nie verlore. Psalm 71 vers 10, 12 en 14. Verlos en nie verlos.
Genade vir u geliefdes en vrede van God, onze Vader, van ons Here Jesus Christus, deur die troos van die Heilige Gees. Amen.